Menlo Revue is die hoogste aktiwiteit op die skool. Dit is regtig hoog. Op die verhoog. As jy hou van sing en dans, is die Menlo Revue die plek vir jou. Die Revue is soos 'n singende en dansende familie wat mekaar letterlik en figuurlik optel en dra deur moeilike tye. Ons neem nasionaal deel en is een van die topgroepe van die land. Die unieke Menlo Revue is duidelik in alles wat ons doen. As jy 'n meisie wil optel wat kan sing en dans, is Menlo Revue die plek vir jou. Daar is plek vir manne soos jy by die Menlo Revue. Wanneer jy klaar is met jou lynstaan oefeninge, staan gerus nader vir iets heeltemal anders. Menlo Revue is 'n tuiste vir jou.